Vrienden, goeiemôre. Dis Vrydag, die 23ste Desember. My gunsteling dag, 'n Vrydag. Dit is Koffiekuier 728 en dis die laaste koffiekuier dan nou van 2022. Ek gaan dan, soos wat ek Dinsdag gesê het, eers weer op Vrydag die 13de Januarie met jou saamgesels, saam 'n koppie koffie drink in die nuwe jaar se ritme. Ek wil voordat ons vanmôre saam lees en 'n paar gedagtes met jou deel, wil ek sommer net sê baie dankie vir elkeen van julle wat steeds na 728 dae op 'n manier na my stem wil luister, na my gesig wil kyk. Op 'n sekere manier, ek neem jou nie kwalik as jy net luister nie, maar dis vir my voorreg om op hierdie manier nog steeds deel van 'n klompie mense se lewens te wees. Dankie vir elkeen wat 'n boodskap so nou en dan stuur, wat saam met ons leef ook en vra hoe gaan dit. Ek waardeer dit regtig. Ek het so tyd gelede vir Jean-Marie gesê, ek wonder of ek nie moet klaarmaak by die koffiekuiers nie. Want die ou wonder amper weet, wat is die ritme, wat is die impak daarvan, maak dit 'n verskil. As daar so 250 mense gemiddeld per geleentheid nog steeds kyk na die kort video's, dan maak dit sekerlik, dink ek, in iemand se lewe verskil. En ja, dit is my voorreg om op hierdie manier deel van jou lewe te kan wees, van jou ritme. Van Dinsdag, Vrydag en Sondag, wat ek die erediensskakels aanstuur. So, mag julle elkeen regtig ook vandag, môre, oormôre, op 'n besondere manier die teenwoordigheid van die lewende God beleef. In jou eie lewe, in jou gesin, familie, ek weet nie wat jou omstandighede noodwendig is nie, waar jy is nie, hier in Port Elizabeth, Suid-Afrika, waar in die wêreld ook al nie, want mag jy die teenwoordigheid van God regtig elke oomblik beleef. Mag genou nou so ietsie meer ook weer daar rondom sê. Vriende, as ons laaste koffiekuier van hierdie jaar dan nou doen, dan wil ek met jou die teksgedeelte deel waaroor ek ook eerskomende Sondag Kersdag in ons eredienste so bietjie meer gaan gesels. En is daai baie bekende geboorteverhaal van Jesus wat ons vind in Lukas 2. En ek gaan nie die hele gedeelte lees nie, ek wil regtig net die eerste 7 verse daar, die eerste perikoop lees. Lukas skryf, en ons weet ons nou, Lukas was 'n mediese dokter gewees in daardie tyd, wat baie noukeurig wetenskaplik eintlik na goed gekyk het en die verhale baie mooi oorvertel het. So, Lukas skryf dan nou en hy sê, in daardie tyd, en dis nou die tyd rondom die geboorte van Jesus, in daardie tyd het keizer Augustus 'n bevel uitgevaardig, dat die volkstelling in die hele ryk gehou moet word. Hierdie eerste volkstelling het plaasgevind toe Serenius goewerneur was in die provinsie Sirië. So hoor hoeveel moeite doen Lukas om vir ons tyd vas te maak, om te sê precies, wanneer het dit nou gebeur? Dis natuurlik help vir ons om ook baie mooi te gaan kyk na die kronologie van die verhaal. So hy sê, keizer Augustus eerste volkstelling gehou in die tyd toe Serenius goewerneur was in die provinsie Sirië. Dit baie spesifieke tyd. En dan sê hy in vers 3, almal het gegaan om hulle te laat inskryf, elkeen na sy eie stad toe. En hierdie, elkeen na sy eie stad toe was natuurlik volgens die wette, die landswette, die die ding wat Augustus uitgevaardig het, die wet, dat almal moes na hulle geboortedorpe toe gaan. Dan vertel, excuse vir my, deur mekaar raak daar, dan vertel Lukas vir ons verder, ook Josef het gegaan. Hy het van die dorp Nazareth in Galilea na Judea toe gegaan, na Bethlehem, die stad van David, omdat hy tot die huis van die geslag van David behoort het. Maria, sy verloofde wat swanger was, het saamgegaan om ingeskryf te word. In daardie tyd, kan ek gou net hier onderbreek, was ons maar die gebruik, as jy verloof was jy eintlik al getroud op 'n sekere manier in ons terme. Daai verloving sou nie sommer maklik gebreek kon word nie, so Maria moet saamgaan om dan ook getel te kan word as deel van die geslag van David. En interessant ook sommer net, van Nazareth af na Bethlehem toe, is so rondom die 145 kilometer skat ek. As jy nou moet, ek sal 'n bietjie gaan mooi kyk nou weer voor Sondag se diens net. Maar dis nog hulle eentjie se stap. Hulle het nie in die karre geklim nie. Hulle moes stap. As jy gelukkig was, het jy op 'n donkie se rug, soos Maria dan nog gery vir dele van die pad, wat natuurlik ook nie vinnig was nie. Maar hou dit in gedagte.
Maria het saamgegaan, hoogswanger. Terwijl hulle daar was, het die tyd gekom dat haar kind gebore moes word. Sy het haar eersteling seun in die wêreld gebring en hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. Ek en jy ken hierdie verhaal. Ons het dit van klein tyd af gehoor. Ons het konsertstukkies, toneelopvoering gesien van die geboorteverhaal. Ons sing elke jaar met kerssangdienste rondom hierdie geboorteverhaal en die kind in die krib en Bethlehemster en al daardie mooi dinge. Wat beteken dit vir jou? Wat beteken dit vir my en vir jou dat Jesus Christus gebore is in 'n baie spesifieke tyd? Toe keizer Augustus besluit het om met sensus gehou word, in die tyd van Sirenius, toe hy goeverneur was oor Sirië. Wat beteken dit vir jou dat Jesus Christus daardie tyd gebore is? Wat beteken dit vir jou, vriende, wil ek op 'n ander vlak vra, om te sê, dat Josef en Maria, met Maria wat hoogswanger was, ek is seker, het was nie vir hulle baie gerieflik, gemaklik, niks nie, dat hulle hierdie reis moes onderneem van Nazareth af na Bethlehem toe. Hoekom? Wat sê dit vir my en vir jou? Ek dink, ons is so gewoond aan Kersfees vier, dat ons baie dikwels nie meer nadink oor wat het precies vir ons beteken. En nie net vir my individueel, nie natuurlijk dit ook, maar vir die mensdom, vir die wêreld, vir die ganse geskiedenis, dat Jesus Christus aarde te gekom het. Wat sê dit vir ons, in termen van waaroor ons verlede week gepraat het, God se liefde vir ons as mense? Vir jou? En vir my? En wat 'n verskil maak dit in ons lewe, dat ek en jy weet dat God ons so lief het. Dop dit as waar jou lewe om en verander jou uitkyk op die lewe, of kap jy maar aan soos gewoonlik. Want vriende, en ek sê dit vir myself, hoor my mooi, as ek en jy maar net aankap soos gewoonlik, dan was dit nie nodig nie. Dan het Christus verniet gekom. Maar hy het gekom. En die goeie nuus van die evangelie is dat hy gekom het om my en jou lewe te verander. Om ons 'n nuwe lewe in Christus te gee. Dis die boodskap van Kersfees. Dis die boodskap wat ons oormôre in ons eredienste in die land dwars oor die wêreld eintlik moet vier. Om nie so vasgevang te raak in die babietjie in die krib, in die skapies wat bler en die donkietjie waar Maria gesit het nie. Natuurlik belangrik ook. Maar om te sê watter effek het dit op my lewe. Dis waaroor dit gaan. Ek wil nie vandag vir jou preek nie. Ek wil regtig net my hart op die tafel sit. En vriende, die Here weet, ek sê dit vir myself ook. Ek wonder baie dae of ons nie maar besig is om geloof te speel, kerk te speel. Om 'n klompie goed te doen wat ons sê, o, okay, as ek nou dit en dit en dit doen, dan kan ek my gewete sus, dan ek dan my deeltjie gedoen. En of ons regtig besef wat dit beteken om vanuit hierdie verhouding met die drie enige God te leef. Johannes sê in vers 3, hoofstuk 3 vers 16, so lief het God die wêreld gehad, vir my en vir jou. Hy het ons so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat ons nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal nie. En daardie ewige lewe is nie net eendag as ons dood gaan nie. Dis 'n lewe wat ewigdurend in God se teenwoordigheid is. Dis God se hart vir my en jou. Wat maak jy daarmee? Here, wanneer ons voor die stil word, wanneer ons letterlik in
afwachting is om weer Kersfeest te vier opnuut. Dalk vir die 20ste keer of die 50ste keer of die 68ste keer in ons leven. Dan is my gebed, Vader, dat U deur die Gees wat in ons bly, wat in ons kom tent opslaan het, dat U deur die Gees vir ons sal help om opnuut weer of dalk vir die eerste keer te besef wat er ongelooflike ding U vir ons gedoen het. Dat U wat Skepper God is van hemel en aarde gekom het om in ons te kom bly. En dat U in verhouding met ons wil leef. Dat U deel wil wees van elke dagse lewe van my hier op aarde. Maar dat U nie net wil deel wees, dat U my lewe wil omvorm en nuut maak en beter maak, sodat ek al hoe meer kan leef soos dat U my oorspronklik bedoel het om te wees. Here Jesus, ons eer U daarvoor. Gee daarom dat wanneer ons Sondag Kersfees vier en vir mekaar sê geseënde Kersfees, dat het nie net woorde sal wees wat ons praat nie, maar dat U seën en U vrede en U genade en U liefde, dat het uit ons sal vloei en ons mense se lewens sal aanraak sodat U verheerlik kan word. Heere Jezus, ek bid dit in U naam. Amen. Vriende, 'n jaar is op sy einde. Mag jy 'n geseënde Kerstyd beleef. Mag jy weet, God is in jou. Hy kom tent opslaan in jou lewe. Mag jy die teenwoordigheid van die Heilige Gees beleef wat jou inspireer om ook sy liefde uit te leef en uit te dra, en mag ek en jy die nuwe jaar ingaan met daardie wete dat ons maar net in Jesus se voetspore kan loop. Kan ek vanmôre vir jou groet voordat ek my laaste stukkie koffie neem vir vandag? Kan ek jou groet en sê mag die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met jou en met my ook wees en bly. Mooi loop, tot ons mekaar in die nuwe jaar weer sien, en hou die koffiebekers vol.